Hoorie my lief, ek gaan so 'n bietjie in die bos stap. Hierdie ete en opstaan het vir my te veel geraak, hoor. Okay. Okay. Wat sien jy nou? Kyk, ek hou van draf. Laat my goed voel. En 'n ma moet so 'n bietjie alleentyd hê in so 'n mal familie. Voor kinders kyk alles op. Na kinders kyk alles af. Ek is bietjie bang. Shocks. Hey, wat maak jy? Pa, hoorie, waar's ma? Nee, maar wat van ma? Sy is al 'n hele rukkie weg. Dis al seker al 'n uur, pa. Bel die polisie. Kry vir Benjamin. Bel vir Benjamin. Ek raak 'n bietjie bekommerd. Dis nêrens. Hulle my kry. Nee, ek hoop so. Wat 'n dag. My vrou verloor amper. Nee, ek ry kaart. Net 'n koekermoer ry so. Daar voor ons voor of voor met ons regs. Dis net hierso, net hierso. So dis stop. Dis doen dit. Kom. Kry haar op 'n berg maar deur my neus, papie. Hierdie neus hè. Die reuk is vorentoe. Johan en kinders. As jylle nie hierdie kry nie, dan sê ek jammer. Ek hoop jylle kerk, die batterij is bietjie pap. Kryka. Kryka, kryka. Kan jy dit hoor? Kom. Ek dink sy is hier so bo. My vrou! Johan! Van ander land! Johan! Ja. Het gevoel is daar! Wat was dit? Ek sê, was amper bietjie koekoes. Jou koekoemoer. Ek sit hier en weer die hele blerrie dag. Ek het van die slaap geraak. Jy's moeg. Wie moeg as ek? Ek weet nie. Raak jy nog in die slaap met die kinders? Dis regtig so 'n groot deel gewees nê. Ek sal nou nie sê ek het verdwaal nie. Ek meen, die oord is net so groot. Hulle het so 'n bietjie groen daarvan gemaak dink ek. Hierdie familie is een peanut missie te pak het. Hoe reik jy jou vrou uit? In al my jare het ek nog nooit so iets beleef hê. Dis daarom ons gekry het. Maar, sê vir my, gaan julle al die video's gebruik wat ek afgeneem het? Boetie, ag ou seun, hou aan droom my kind. Jy's die enigste normale mens in hierdie familie. Megan, mama's baie lief vir jou, net soos jy is my kind. Johan, bewaar jou siel as jy aan 'n vrou vat. Die kinders al geëet? Hulle seker maar nou iets geëet. Het hulle al gebad? Ek dink ons moet huis toe gaan. Weet jy hoe bang was ek? Man, weet jy hoe bang was kom, ek? Kom nou, ons loop. Jy maak my mal.